Hallo almal. OK. Die volgende subject is wat ek nou al afgelope tyd al baie hoor in hierdie dorp, dat baie mense voel ek was die beste ma gewees. Ek is 'n idol vir baie mense in die dorp. Maar weet ek het my kinders grootgemaak, ek het hulle reg grootgemaak. My seuns is idols gewees vir die baie kinders in hierdie dorp. Baie kinders het opgekyk na hulle. En baie van die ouers het afgekyk na hulle en gedink, flip, dis die great kinders. Soveel great in daai kinders. Ja, my kinders is great. Dit kan ek kan net nie stry nie. My kinders is wonderlike kinders. Die kinders wat ek grootgemaak het, hulle is wonderlik. Nee, weet, dit is enige ma se droom gewees om daai kinders te gehad het. Maar weet, nou om heeltyd te hoor, weet, ek was 'n great idol. Weet, ek is 'n voorbeeld vir baie ouers in hierdie dorp. Weet, baie ouers wil hulle kinders grootmaak soos ek my kinders grootgemaak het. En so wat ek vir almal sê, weet, vir elke ouer het my kom vertel, sê ek reguit, moenie jou kinders grootmaak soos wat ek my kinders grootgemaak het nie. Moenie. Ek het ook gedink ek doen goed. Ek het ook gedink, flip, weet, ek doen 'n goeie job. Ek het ook gedink, weet, alles wat my kinders wil hê, dit kan hulle kry. Elke liewe ding. Weet, ek het baie min vir my kinders gesê nee. En as ek wel nee gesê het, het hulle geweet, daar's 'n rede hoekom ek sê nee. Maar weet, ek het meeste van die tyd het ek gesê ja. As my kinders iets wou gehad het, het ek seker gemaak ek kry dit vir hulle. As my kinders iets wou gedoen het, flip, ek het seker gemaak hulle gaan dit doen. As my kinders iets wou gedoen het van, weet, 'n outing en iets sulke goed, glo my, my bakkie, my kar, dit het gehardloop. Weet, ek het al die kinders, weet, in die groep en al daai goed, het ek gevat waartoe ek moet gaan. As my kinders sport gehad het, ek was daar. As my kinders enige aktiwiteit by die skool gehad het, ek was daar. As my kinders flippin iets gedoen het, ek was daar. As my kinders uitgegaan het, het ek baie keer vir hulle gesê, weet, gaan, ek gaan hier by die huis bly. Halfuur later kom haal hulle my en dan sê hulle vir my, mamma moet saam, want mamma moet ons oppas. Mamma moet na ons kyk. Maar weet, en dan gaan ek maar. Ek gaan maar. Weet, want baie van die ouers het gevoel hulle kinders is ook veilig as ek in die ronde is. Weet, want ek hou 'n oog op al die kinders. Maar toe kom ek agter, weet, ek is toe nou nie so goeie ma nie. Ek is nou nie daai idol van 'n ma nie, glad nie. Dis hoekom ek vir almal sê, asseblief, moenie soos ek wees nie. Moenie jou kinders grootmaak soos wat ek myne grootgemaak het nie. Ek het gedink ek doen 'n great job. Net om uit te vind, dit was toe nie 'n great job nie. Glad nie. Maar weet, eerlik, moenie jou lewe opoffer, weet, ten volle vir jou kinders nie. Jy het ook 'n lewe. Jy het ook 'n lewe. Jy, die einste een, het ook 'n lewe. Moenie jou tyd, jou krag, jou energie, jou alles op jou kind gee nie. Moenie. Moet dit nie doen nie. Want ek het dit gedoen en dit het nie gewerk nie. Ek het gedog ek kan vir my kinders wys ek daar. Ek is daar. As jy my soek en jy is in die moeilikheid of weet, jy het 'n probleem, ek is daar. Maar dit was toe nie so nie. Dit was nie. Alles backfire op die einde, weet, van die dag, backfire dit. Moenie jou tyd en jou krag en jou energie en jou alles op jou kind sit nie. Moenie alles wat jou kind se hart begeer gee nie. Ek het dit gedoen. As my kinders sê hulle wil 'n bietjie pool speel, het ek 'n pooltafel gaan koop sodat hulle kan oefen, né, om pool te speel. Mamma, ons wil, weet, bietjie gym. Shop, ek gaan koop vir jou 'n gym. No problem. Ek gaan koop vir jou ag, weet, die apparate om te gym. No problem. My kind, dit wat jy wil hê, dit gee ek vir jou. No problem. Maar weet julle wat? Ek het dit gedoen. En dit werk nie. Dit werk nie. Glo my, moenie alles vir jou kind gee nie. Moet ook nie jou lewe, jou tyd, jou aandag, jou alles op jou kind sit nie. Moenie jou geluk op jou kind sit nie. Glad nie. Ek het dit gedoen. Kyk, as my kind gelukkig is, dan is ek gelukkig. As my kind hartseer is, is ek hartseer. As my kind gelukkig is, is ek gelukkig. As my kind lag en flip en kuier en gesels, dan gaan dit die lag in my lewe gaan dit uithaal. Ek gaan ook lag. Ek gaan ook happy wees. Want my lewe het gedraai om my kinders. 24/7 het my lewe om my kinders gedraai. Heeltemal. My geluk het ek afgehang van my kinders af. Heeltemal. En ek was verlore geweest toe ek agterkom, hoor hierso, maar weet, my lewe moenie om my kinders draai nie. My lewe is op sy eie. My lewe het niks met my kinders te doen nie. Niks. So mense, asseblief, moenie die ma wees wat ek is nie. Glad nie. Want dit werk nie. Dit backfire in jou gesig. Dit backfire. Jy is nou die great ma. Né? Weet, jy is die wow ma. Al sy chommies flippin wens hulle het 'n ma gehad soos wat hulle het. Ek weet, ek weet. Né? Jy is die idol. Jou kinders is die idols. Maar op die einde van die dag backfire dit. So mense, asseblief, moenie alles vir jou kinders doen nie. Moenie jou lewe, weet, op jou kinders sit nie. Want dit backfire. So asseblief, moet my nie sien as 'n idol nie. Moet nie my kinders sien as idols nie. Elke ou het sy eie lewe. Elke ou maak sy kinders groot soos wat hy hom groot maak. Maar asseblief, moenie, asseblief moenie julle kinders groot maak soos wat ek hulle groot gemaak het nie. Want dit werk nie. Okay julle. Bye.